hartelijk welkom bij die NG Gemeente Huguenot hier in Bloemfonteinse digitale Pinksterreeks. Die prediker van jaar is Dr. Henko van der Westhuizen van die departement Historische en Constructieve Theologie bij de Theologische Faculteit. Henko is een boerling van die Weskaap, hy het sy theologische studies op Stellenbosch voltooi, waarin onder andere sy PhD insluit. Henko, baie welkom bij ons Pinksterreeks en mag die Heer ook jou werk daar bij de Theologische Faculteit op een wonderlijke manier sien. Vrienden, ons herinner aan ons sop uitdaging vir hierdie week. Ons kan ons nou nie elke aand lekker sop eet, soos in die verlede na die dienste nie. Die uitdaging is om iewers hierdie week een potjie sop te maak en dan iewers in die buurt vir iemand te gaan gee. En so hou ons die soptraditie dan weer levend. Daar sal twee weergaves wees van elke Pinksterdienst. Die een is die volledige liturgie en dan is daar een net met die preek om een bietjie data te sparen. Geniet die Pinksterreeks wat duur tot woensdag aand en mag die Heer ons in die Pinkstertijd ook wonderlik sien. Vandaag in die naam van God, wat is soos een moeder en een vader, in die naam van Jesus Christus en in die naam van die Heilige Gees. Die boek Handelinge handel oor die Gees en daarom oor die teenwoordigheid van God. In en deur die Heilige Gees is God self teenwoordig. Maar wat beteken hierdie teenwoordigheid van God vir ons vandaag? Die Gees het ons sondag gesê, is teenwoordig in en deur mense. Alhoewel Jesus sy lichaam nie meer teenwoordig is nie, is hy in en deur die Gees teenwoordig. Is ek en jy sy lichaam? Die Gees is teenwoordig, deur die Gees mense bijeenbring. In die dat mense afhankelijk van mekaar is. Die Gees is teenwoordig deur die Gees verskillende mense bijeenbring en deel maak van een lichaam. Dit beteken dat as een in die lichaam lei, die hele lichaam lei. Die Gees het ons gesê, werk in en deur hierdie verskillende mense, nie bloot almal nie, maar deur elke lewe een. Die Gees het ons gesê, laat elkeen moedertaal praat. So praat dat ander, alle ander, thuis is, ook in en te midden van lijden. Vandaag denk ons oor die teenwoordigheid van God aan die hand van Handelinge 5. Die vraag is, as God dan in en deur die Heilige Gees, in en deur mense werk, hoe weet ons wanneer het God is wat werk, en wanneer het maar net mense is? Hoe onderskei ons tussen dit wat God en dit wat mense doen? Of God in en deur mense doen? Wanneer is het die Heilige Gees? En wanneer is het die werk van mense? Of, in die woorde van Handelinge 5, wanneer is ons gehoorzaam aan God? Wanneer is ons bloot gehoorzaam aan mense? Lees saam met my Handelinge 5 vanaf vers 27 tot 32. Hulle het hulle voor die raad gebring, en die hoëpriester sê toe vir hulle, het ons julle nie uitdruklik belet om die mense in hierdie naam te leer nie. En nou lê die hele Jerusalem vol van julle leer. Boonop wil julle ook nog ons verantwoordelik hou vir hierdie man se dood. Petrus en die ander apostels het geantwoord,
Een mens moet eerder aan God gehoorzaam wees as aan mense. Die God van ons voorvaders het Jesus uit die dood opgewek nadat jylle hom vermoor het deur hom aan die kruis te hang. God het hom verhoog tot leidsman en verlosser aan sy rechterhand, zodat hij Israël tot bekering kan brengen en hulle sondes kan vergewe. En ons is getuies hiervan, ons en die Heilige Gees wat deur God gegee is aan die wat aan hom gehoorzaam is. Wanneer is ons gehoorzaam aan God en wanneer is ons gehoorzaam aan mense? Die vraag kan nie alleen aan die hand van Handelinge 5:27 tot 32 beantwoord word nie. Dis immers die hoogtepunt van 'n verhaal in Handelinge. Het sou wees soos om 'n televisiereeks se laaste episode te kyk en dan vrae oor die hele reeks te wil beantwoord. Wat het alles tot hierdie hoogtepunt gelei? In Handelinge 3 is Petrus hulle op pad tempel toe. Daar was 'n man wat van geboorte af lam was. Hy het dag na dag, jaar na jaar, dekade na dekade, vir die wat daar voorbij geloop het, gevra om hulp. Lukas vertel, hy was 40 jaar lang lam. Toe hy vir Petrus hulle sien, het hy ook vir hulle vir hulp gevra. Hulle, Petrus hulle, het stip gekyk na hom, om gesien en gesê, in die naam van Jesus, staan op en loop. Hy is aan die hand gevat, sy voete het sterk geword, hy het opgespring en regop gestaan. Hy kon loop. Wanneer Petrus die mense toespreek, sê hy dat het Jesus is wat hierdie man gesond gemaakt het. Die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob, die God van ons voorvaders, een frase wat ook in Handelinge 5 aangehaal word, het hom deur hierdie Jesus gesond gemaakt. Hy was nog bezig om die mense toe te spreek, toe van die godsdienstiges hulle vat en in 'n tronk stop. Hulle is die volgende dag verhoor, en na aanleiding van die vraag in wie se naam hulle hierdie leer, het hulle vol van die Heilige Gees gesê, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n sieke. Almal weet, dat het in die naam van Jesus is, dat hy hier gesond voor julle staan. Hulle kon niks teen Petrus hulle sê nie. Hulle het nog boonop die gesonde by hulle sien staan. Hulle wou echter voorkom dat het weer sou gebeur. Hulle is verbied om weer in die naam van Jesus te praat. Dis dan wat Petrus sê in Handelinge 4 vers 19, julle moet maar self besluit wat voor God reg is. Om aan julle gehoorzaam te wees, of aan God. Een menigte mense het Petrus hulle begin volg. Die mense, lees ons in Handelinge 5, het selfs hulpbehoefenis op straat uitgedra, en hulle daar op draagbare en beddens neergesit. Een menigte mense het ook van ander dorpe as Jerusalem gekom. Hulle is allemaal gesond gemaakt. As gevolg daarvan is Petrus hulle weer openbloot laat vang en in die tronk laat stop. Die tronkdeure is echter deur 'n boodskapper van God oopgemaak en hulle is uitgelei om, soos hulle deur die boodskapper beveel is, aan die mense 'n boodskap, letterlik die boodskap van hierdie lewe, te verkondig. Handelinge 5 vers 20. Wanneer hulle deur die volle vergadering, waarvan die meeste Sadduseërs was, laat haal word, is hulle nie in die tronk nie. Hulle het die boodskap, soos wat die boodskapper beveel het, van die lewe loop en verkondig. Weer, vir 'n derde keer, soos vir die haan in Lukas 3 keer kraai, is hulle laat haal en verhoor. Het ons julle nie uitdruklik belet om die mense in hierdie naam toe te spreek nie? Hierdie keer vermy hulle eerder Jesus se naam. Weer het Petrus geantwoord, Handelinge 5:29, 'n mens moet eerder aan God gehoorzaam wees, as aan mense. Hulle is en wil gehoorzaam wees aan God, sê Petrus, ons en die Heilige Gees, wat deur God gegee is. Die meeste Sadduseërs wou Petrus hulle doodmaak, dis dan dat 'n Fariseer hulle toespreek.
Hy sê dat hulle versigtig moet wees en maak sy argument deur te wys op mense uit die verlede. Ook die waarna verwys is, is deur menigte mense gevolg. Soos Petrus hulle sê hy. Hulle is echter om die lewe gebring, daar het niks van gekom nie. Hy sê daarom dat hulle eerder moet wag, hulle van Petrus hulle moet weerhou, want as dit waarmee Petrus hulle besig is van mense is, sal daar niks van kom nie. As dit van God is, sal hulle in elk geval nie kan keer nie. Petrus hulle is nie doodgemaak nie, maar wel het slaan, dit wat tot baie se dood sou lei. Vir hulle was die doodservaring echter lewe. Hulle was blij dat hulle waardig was om ter wille van die naam van Jesus te lei. Hulle is losgelaat, maar weer verbied om in die naam van Jesus te praat. Waarin lê Petrus hulle se gehoorsaamheid? Is hulle gehoorsaamheid gesetel in hulle vrymoedigheid? Nadat Petrus hulle in Handelinge 4 losgelaat is, het hulle immers na hulle medegelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat vir hulle gesê is. Hulle het gebid, Handelinge 4 vers 29, Here, gee dat ons met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul, vers 31, en het daarom met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Dat hulle gehoorsaamheid nie los van hierdie vrymoedigheid wat deur die Gees geskenk en gegee is was nie, word vooral in die lig van Lukas se eerste boek duidelik. In Lukas is het immers Petrus, die een wat nou vrymoedig is, wat nie net een keer nie, maar drie keer sy vrymoedigheid teenoor Jesus verloor het. Was hy nie ook saam met Jesus nie? Petrus sê, ek ken hom nie. Lukas 22, 56. Hy is ook mos een van hulle. Petrus antwoord, ek is nie. Vers 58. So waar, hy was ook saam met daardie Jesus. Maar Petrus sê, ek weet nie waarvan julle praat nie. Vers 60. Dit is echter nie 'n vrymoedigheid bloot om vrymoedigheid nie. Dit is 'n vrymoedigheid vir die boodskap van die lewe. Die boodskap wat lewe gee, die lewendegewende boodskap van die Gees van Jesus. Die lewegewende boodskap het lewe gegee aan hierdie hulpbehoevende, aan hom wat vir meer as 40 jaar gevra het om hulp. En die boodskap van die lewe was die wonderwerk. Die wonder van die wonderwerk is meer as dat hy nie kon loop nie en nou kan loop. Die wonder van die wonderwerk is daarin dat het vir hom wonderlik was, lewegewend was, die lewend was, die lewe was. In sy kerklike dogmatiek vra Bart aan wie Jesus wonderwerke bewys het. Aan wie word wonderwerke ook hier in die naam van Jesus bewys? The answer, sê hy, is obvious. It is the human being with whom things are going badly, who is needy and frightened and harassed. The picture brought before us is that of suffering. We may turn away from this aspect of human existence. We may close our eyes to it. We may argue that human life as a whole is not really like a great hospital. But apart from this aspect, the miracles of Jesus cannot be brought into proper focus and genuinely seen and understood. For human life, as it emerges in this activity of Jesus, is really like a great hospital whose many departments in some way enfold us all. Daarin is die gehoorsaamheid aan God gesetel. In die dat Petrus hulle stip gekyk het na die hulpbehoevende, hom gesien het. So was God in en deur die Heilige Gees teenwoordig. Dalk word wat hierdie gehoorsaamheid beteken nog duideliker in die van die Sadduseërs. Waarin lê hulle gehoorsaamheid aan mense eerder as aan God? Is ook hulle nie juist vrymoedig nie? Wil hulle nie ook vrymoedig gehoorsaam wees aan God nie?
Is dit nie juist hulle gehoorzaamheid aan God, wat hulle laat doen, wat hulle op die ouwe doen nie? Die Sadduseërs is actief vrymoedig. Hulle is gehoorzaam, doordat hulle die wet wil volg. Vir hulle is God en wet diezelfde. God werk in en deur die wet, volgens hulle echter alleen in en deur die wet. En daarom is het niet voor hulle moeilijk om in te zien dat God ook in en deur hier die mense werk nie. Deur Petrus hulle werk nie. Hier die vissermanne werk nie. Daarom sien hulle Jesus ook nie in die hulpbehoevende en hulle gevra na hulp nie. Dalk is dit al reeds vir ons een vraag vandaag. Is ook ons gehoorzaamheid aan God vastgevang in een wet? So vastgevang dat ons Godse teenwoordigheid hier tussen ons, in ons midden, mis. Is het voor ons moontlik om Godse teenwoordigheid te zien in ons broers en zusters wat vra om hulp? Is het voor ons moontlik om Godse geest te zien werk in en deur die wat wel hulp verleen aan die hulpbehoevenis? Verder, al denk die Sadduseërs dat hulle gehoorzaam is aan God, doordat hulle gehoorzaam is aan die wet, het hier die wet en hulle eie behoeftes echter verweef geraak. So, dat het niet meer vir hulle moontlik was om te onderscheiden tussen dit wat God wil en dit wat mense, wat hulle self wil of wou nie. Die Sadduseërs het immers gewerk vir die heersers van daardie tyd. Hulle gehoorzaamheid aan God het verweef geraak aan hulle gehoorzaamheid aan daardie heersers. Hulle doen wat hulle doen, dis uit hulle eie behoefte om vir hierdie heersers te bly werk. En die voordele natuurlijk daaraan verbonden. Dalk is ook dit vir onze vraag. Is het vir ons moontlik om tussen een gehoorzaamheid aan God en een gehoorzaamheid aan ons eie behoeftes te onderskei? Of het Godse wil al so verweef geraak aan ons behoeftes, dat die sulke onderscheiding nie net nie meer moontlik is nie, maar het ons selfs nie meer die noodzaak daarin sien om wel te moet onderskei nie. Dalk word hierdie gehoorzaamheid, of wat hierdie gehoorzaamheid beteken, nog duideliker in die van die Fariseer. Die Fariseer is passief vrymoedig. Hy is gehoorzaam doordat hy vra dat hulle wag, hulle eers van die verkondigers van hierdie lewe weerhou. Want as dit waarmee hulle besig is van mense is, sal daar niks van kom nie. As dit van God is, sal hulle in elk geval nie kan keer nie. Al word Petrus hulle nie doodgemaak nie, lei hulle juist weens hierdie gewag en weerhou. En ook dit is dalk vir ons 'n vraag vandag. Is ook ons nie so dikwels bloot passief nie? Wag ook ons nie maar net nie. Dalk kom daar niks van nie. As het van God is, sal het toch in elk geval nie kan keer nie. Een vriendin vertel hoe sy tussen die refugees in Oos-Europa gaan werk. Sy sluit specifiek aan by 'n klomp mense wat omsien na klein kindertjies, selfs babas. Sy vertel van haar verbasing toe sy die eerste keer in hierdie enorme tent instap, vol kinders, vol babas. Wat opval, is dat het doodstil is. Nie een van die kinders, nie een van die babas huil of skree of roep nie. Sy stap na een van die susters toe en vra, "Suster, wat op aarde gaan hier aan? Hoe kan het wees dat nie een van die kinders of een van die babas skree, huil, roep of vra nie?" Die susters se antwoord was eenvoudig. Hulle het opgehou skree. Hulle het opgehou huil, hulle het opgehou vra. Hoekom? Want niemand luister nie. Daar is nie genoeg mense wat kan luister nie. Hulle het opgehou huil. Ek weet nie waar jy vandag te midde van hierdie pandemie is nie. Miskien het ook jy al opgehou skree,
opgehou huil, opgehou roep, opgehou vra. Dalk wil die Here vir jou kom sê dat hy in en deur die Heilige Gees mense na jou toe sal stuur. Mense wat jou gaan sien, raak sien. Jou gehuil, jou geskree, jou geroep gaan hoor. Dalk wil die Here iets anders vir jou sê. Dalk wil die Here vir jou kom sê dat hy juis jou wil stuur in en deur sy Gees. Amen. Here, ons is allemaal op verskillende plekke tydens hierdie pandemie. Here, daar is van ons wat skree, wat huil, wat roep, wat vra. Here, ander van ons het al in moedeloosheid opgehou daarmee. Here, vir baie van ons voel dit asof daar net niemand is wat luister nie. Niemand is wat meer daar is nie. Here, en daarom moet ons opgehou. Here, sal u na die van ons wat so voel, in en deur die Heilige Gees, mense stuur. Here, ons het behoefte aan u teenwoordigheid. Here, ander van ons, Here, sal u ander van ons stuur. Sal u in en deur die Heilige Gees ons daardie mense maak, wat iets van u teenwoordigheid, iets van u liggaam, by ander in hierdie tyd gaan wees. Here, as het van onszelf afhang, sal daar niks van kom nie. Maar in en deur die Heilige Gees, Here, is u hier, teenwoordig, ook in en te midde van hierdie pandemie. Amen.